Goeiedag almal, ek groet u in die wonderlike naam van Jesus Christus. Ek wil net 'n vers lees, dit is in Lukas 18 vers 16. Maar Jesus het die kindertjies nader geroep en gesê: "Laat die kindertjies na my toe kom en moet hulle nie verhinder nie, want die koninkryk van God is juis vir mense soos hulle." Kinders is 'n geskenk van God en God gee kinders sodat ons hulle kan grootmaak in die weë van die Here en in die woord van die Here. Hulle is geleen aan ons en hulle behoort nie aan ons nie, maar hulle behoort aan die Here. Hulle is nie daar om mishandel te word nie. Hulle is nie daar om vir ons te werk eendag as hulle groot is nie. Hulle is gegee sodat ons hulle kan grootmaak vir die Here, sodat hulle 'n lig kan wees in die wêreld en ook in hulle generasie. Of jy kinders het van jou eie, of alles die bure se kind of enige kind wat die Here oor jou pad stuur, wees lief vir hy kinders, beskerm hulle, voorsien vir hulle. Moenie net die kinders wegjaag as hulle na jou toe kom nie. Gee hulle aandag en wees geduldig met hulle. Laat hulle weet dat hulle opinie is ook belangrik. Vra jou kind as hy of sy van die skool af kom, dat hoe was hulle dag gewees? Vra hulle uit oor hulle onderwyser en hulle maatjies, sodat die kind kan ook vry wees om na jou toe te kom as die kind 'n probleem het. En liefde vir jou kind is net fisiese dinge soos voedsel en klere en duur speelgoed nie. Maar 'n drukkie so nou en dan ook en sê vir jou kinders dat jy is lief vir hulle. Prys die kind ook as hy goed doen. Al was ons nie so groot gemaak nie, my liewe luisteraar, maar 'n mens kan hierdie dinge aanleer. En alhoewel ek nog nie kinders van my eie het nie, het ek ook nie altyd belangstelling getoon in die kinders nie en was behep met my eie sonde gewees, waar ek kan geld kry om te drink. Maar toe die Here my kom red, het hy sy liefde in my ingekom plaas. Ek kan dit nie vat as ek sien dat 'n kind seer kry nie. Dit breek my hart verskriklik. En dis daarom moet ons as groot mense, ons moet die Here dien as groot mense, sodat die kinders ons voorbeeld kan volg. En dis net met die Here se liefde wat ons ook kinders en enige iemand anders kan lief hê, my liewe vriend en vriendin. Nie met die wêreldse liefde nie, maar met die ware, rein liefde van God Almagtig, ons Skepper. Die duiwel veroorsaak pyn en traumas in jong kinders se lewens, sodat wanneer daardie kind groot word, eindig hulle dikwels op met dwelms, verslaaf aan dwelms of drank. Daarom moet ons ons kinders beskerm, fisies en geestelik. Bid vir jou kinders, dit is die beste wat 'n ouer kan doen vir hul kind. Laat ons ook soos die Here Jesus nie die kinders wegjaag as hulle na hom toe kom nie, maar laat ons soos hy doen en die kinders ontvang met liefde. Kinders is kosbaar vir die Here. Mag die Here Jesus Christus u ryklik seën.